Met 'n passie vir natuurlike welstand bring Gesalfde 'n unieke reeks produkte na die tafel. Hierdie handelsmerk kombineer geloof, natuur en entrepreneurskap in een inspirerende verhaal. Hallo, ek is Madeleine Roodman, die hande agter Gesalfde. Ek is verskriklik opgewonde eintlik om vandag Gesalfde met julle te deel. Want Gesalfde is geskenke met siel. Dis lewend, dis genesend, dis treffend. Dit is woorde wat as wapens in die leuns gebruik kan word. Dit is troos vir gewondes. Dis hoop vir gebreektes. Dis die trefkrag waarvan ek praat. Hierdie is 'n ervaring. Dit is vandat jy dit oopmaak, soos wat jy gesien het, wat jy dit ruik, jy ervaar dit, jy sien dit, tot jy my webblad oopmaak en die lied van Gesalfde net oor jou speel. En dit is alles saam van die trefkrag van Gesalfde. En dis die hartklop van Gesalfde. So Gesalfde is vir my meer as net 'n produk. Maar voordat ek eintlik verder praat oor handelsmerk, wil ek eintlik gesels wie's ek, sodat julle my handelsmerk beter kan verstaan. Ek is baie lief vir Jesus. Hy is my fundament, hy is die rede vir Gesalfde en hy het my gebring tot hier. Ek hou nie van roetine nie. Ek is eintlik 'n baie kreatiewe mens. Idees is my kos en dan ek is 'n mens. Ek wil regtig weet hoe dit met jou gaan. Ek het nie vandag tyd om my volle storie met julle te deel nie, maar ek wil graag net 'n kort opsomming gee sodat julle kan verstaan waar ek vandaan kom. 2017 het iemand na my deur 'n finansiële krisis gegaan en ek wil beter graag 'n verskil maak, want dit is wie ek is. En ek het vir die Here gevra, gee my net 'n idee, hoe kan ek 'n verskil maak? En hy was so getrou, in my stilte tyd het hy die naam Gesalfde vir my kom gee. En ek het gesê, ek weet wat beteken Gesalfde vir elkeen van ons, maar wat beteken vir my? En in die stilte tyd wat gevolg het hy my gelei met verskillende verse van reuke, olies, salwing. En een aand het die idee net by my gekom om te sê, maar maak produkte, natuurlike produkte met essensiële olies, maar hier's die ding, op daai stadium het ek niks geweet nie. Ek het nie geweet van olies nie, ek het nie geweet van reuke nie, ek het nie geweet van natuurlike produkte nie van verpakking nie, van besigheid, van niks nie. En ek het net gegaan, maar dis onmoontlik om so opgewonde te kan raak oor 'n idee, as dit nie vatbaar is nie. En daai volgende oggend, toe ek met R150 apteek toe, en ek het my eerste 2 10ml olies gaan koop, lavender en mint, en ek het huis toe gegaan en ek begin oplees, en ek het dit vir vriende gestuur om te sê, toets hierdie resepte, gee vir my terugvoer. En mense nou dink, as die Here vir my die naam gegee het Gesalfde, hy het vir my die idee gegee van Gesalfde, dan obviously gaan hy vir my die voete ook gee. En dit was nie so nie. Daai eerste 3 jaar was al byna geen verkope gewees nie. Ek spot altyd en sê, my eerste Vrouedag het ek gegaan met 'n wit tafeldoek, bosblomme, eenvoudige produkte, niks verkoop nie. En ek is huis en dit het my nie plat geslaan, ek het gegaan, maar as ek beter word, dan gaan ek hierdie kan verkoop. En ek het begin leer en oplees. En eers in 2020, toe ek deur my eie woestyntydperk gegaan het, toe het ek ervaar in my gees, maar bottel jou storie. Maar dit gaan nie net my storie wees nie. Dit gaan die storie daar buite wees vir elke vrou wat dieselfde leuns glo. En toe ek dit bottel, met die slagspreuk van smeer die woorde aan jou lyf, tot jy dit glo, toe sien die eerste winkel my raak. En toe daai winkel my raak sien, toe sê ek soos, as een winkel my raak sien, dan is daar definitief meer. Dan kan ek 'n groot verskil maak. En toe het ek vir byna nog 3 jaar, hierdie net so as 'n stokperdjie op die kantlyn gedoen, terwyl ek voltyds gewerk het. En in 2023 het dit iets in my hart begin draai wat ek het gegaan het. Hierdie is my hart, dis my passie, ek wil hierdie voltyds doen. Die syfers het net glad nie sin gemaak, dit is glad nie. Weereens was dit 'n geloofsaak vir my gewees. En ek het begin bid en sê, Here, hoe kan ek hierdie vat en voltyds doen? En
ek het begin besef dat ons dien 'n God van onderste bo koninkryk. Hy werk nie met ons syfers nie. En hy het my so gedruk in 'n hoek. Ek het geweet my opdrag was, kry Jesus in huise. En ek het die geloofsprong geneem en op daai stadium was daar nie eers genoeg geld in my bankrekening van gesalfde om 1 maand se huur vir my te betaal nie. Maar die oomblik toe ek my hoetjie afhaal van van deeltyds en ek sit die voltydse hoetjie op, toe gaan die hemel oop en die besigheid kom in. So ek het spesifiek spreek lewe gekies om oor die toekoms te praat, want hierdie maak my verskriklik opgewonde. Dis ook een van my produkte se naam, die lipsalf, van as jy dit aansmeer, is dit jou herinnering om net te weet, wat spreek jy? En vir my is toekoms is lewe. Want ek het ongelooflik baie idees wat in my kop rondmaal, wat moet lewe kry. En ek het nou eers begin. Dis eintlik maar 2 jaar wat ek dit voltyds doen. En die groei is reeds daar, die geleenthede is reeds daar. En as ek dink aan volhoubaarheid, dan dink ek bene vir gesalfde. Ek wil bitter graag weet die produklyn doen, die geskenklyn en goeders, maar dit sal die voertuig word om meer vrouens en so te bereik. Werkswinkels aan te bied. Ek het 2 weke gelede die eerste werkswinkel gedoen, waar vrouens hulle eie lyfskrob kon meng en hulle eie etiket met die woord wat hulle gekies het vir hulself, kon hulle dit verf en maak en ongelooflik aftrek daarvoor gekry. En die afgelope jaar het ek ook al 'n paar keer my volle getuienis gaan deel op vroueoggende en dit het ongelooflik baie trefkrag, want dan jy deel jou storie en mense raak deel van jou storie. Jy kan hulle in die oë kyk, jy kan hulle stories hoor. Hulle verstaan waar jy vandaan kom en ek sal graag net wil voortbou op dit. En as mens dink, wat gaan my onderskei, waarom geskenke en dat dit nie oud word nie? Gesalfde kom al duisende jare, nie gesalfde nie, geskenke kom al duisende jare aan. En dit sal nooit oud word nie, want mense wil geskenke gee. Maar hoe jy dit gaan verpak en hoe jy dit vir mense gaan aanbied, dit is wat gaan maak dat dit relevant bly. Ek verskaf tans aan 70 winkels. Dit het begin met 1 winkel wat 'n bestelling geplaas het einde 2020. Tans is ek in 70. Dit groei maandeliks. Ook 7 in Namibië. En dan, waar ek bitter opgewonde is, wat deel maak van my visie, is volgende jaar skuif 'n hele produksielyn Nieu-Seeland toe, waar alles gemaak word en daar's so baie Suid-Afrikaners daar. En daai het my laat glo van vooraf wees, soos daai eerste winkels bestelling van daar moet meer winkels wees, het hierdie my laat glo, as Nieu-Seeland dit kan doen, dan kan ek hierdie ver vat. En hierdie is maar nog net die begin. So die waarhede en wyshede wat ek hierdie laaste 2 jaar geleer het, toe ek dit voltyds begin doen het, was mens hoef nie alles te weet as jy entrepreneur is nie, maar dit is belangrik om jouself te omring met mense wat wel weet. En dit is ook belangrik om nooit op te hou groei in jou eie persoon nie, want dan nou jou besigheid ook groei. So as jy my vandag vra, wat is die definisie van 'n entrepreneur en waar pas ek in die prentjie in, dan sal ek vir jou sê, ek sien geleenthede waar ander mense probleme sien. Ek wil werk skep in ons land. Ek wil hoop gee. Ek het daai risiko gevat om te spring, om daai droom oor te sit in aksie. Ek glo in wat ek doen. En my passie kan jy in my handelsmerk sien uitspeel. Ek staan nie terug vir die titel van entrepreneur van die jaar nie. Ek weet wat dit vat, want ek kan terugkyk en ek kan reeds die toekoms sien. Ek is geïnteresseerd, ek wil 'n bietjie meer hoor oor die Nieu-Seeland uitbreiding. Ja. So, is dit joune, het jy dit gefranchise, hoe gaan daai werk? Ek gaan dit nie franchise nie, nee. So, ons gaan al die regsgoeders in plek sit. Ek gaan dit net doen met 'n lisensie. So, hulle gaan my betaal vir die gebruik van my handelsmerk en dan ook weet daai jou IP daai om alles veilig te hou. Ja, en dan gaan ek net 'n persentasie kry op die produkte wat daai kant verkoop. So hulle gaan dit aan daai kant maak en daai kant maak, want dit sny alles uit. Ons het gekyk na opsies om van hier af sien toe te verstuur. Dis ongelooflik duur en dan moet jy al daai laboratoriumtoetse doen en dit skakel dit net alles uit. Ja. Waar word dit tans vervaardig?
in Durbanville. Okay. Ja, so ek het 'n maand gelede, ek het dit verlang uit my huis uit gedoen en ek het so gegroei dat ek 'n maand gelede my eie perseel gekry het. So ja, En hoeveel werknemers het jy op hierdie stadium? 2 anders, ons is nou 3. Ons okay. Alright. Ja. Baie geluk met jou nuwe perseel. Ja, dis massive. Eerstens ek is baie bly dat jy jou geloof inbring in jou werk. Ek weet baie mense is skaam vir hulle geloof, so mooi gedoen daar. Ek weet ek is self 'n gelowige, so vir my ook altyd moeilik om 'n produk of iets te doen sonder dat jy dink soos wat is die rede daar agter en jy duidelike rede en 'n passie. Soos jy weet ek is 'n visuele mens, so ek kyk altyd na jou logo, jou brand identity en soos gesalfde die skrif is vir my duidelik, ek kan dit lees. Ek sien die gesalfde en die gesalfde speling op woorde. Is net die handjie en die blaartjie wat as hy baie klein raak, dan ek weet nie dis 'n handjie en 'n blaartjie nie, of jy al gedink het om dalk byvoorbeeld die druppeltjie en die blaartjie saam te stel dat hy dalk die A vervang, want dan kan hy mooi skuil en jy het nog steeds jou boodskap agter dit. Veral omdat jy nou lipbalm en voetgoed ook doen, dan dink ek dadelik is net 'n handproduk nie. En dan ek sien hier so Pelgrim, ek het gedog is 'n Pelgrim produk omdat die woord so groot, is dit 'n reeks se naam of is dit net die So dis weer eens deel van my storie. Ek's baie lief vir stap en ek het vroeër jaar die Camino ook gaan stap. En daar het die idee gekom om te sê but go tell it on the mountains. Weet en dis hoekom die Pelgrim was 'n reeks. Ek het begin uitbrei in plaas van net woorde en lyfolies. Het ek byvoorbeeld Lizette het 'n boks wat nog nie eers bekend gestel is nie. Hy word volgende week bekend gestel. Is om te sê elke maand of elke tweede maand dan launch ek 'n unieke geskenkboks. Daar's net 'n aantal hoeveelheid en as dit uit is dit uit. En het jy al gedink om gesalfde die hoof fokus te maak? Soos byvoorbeeld hierso, ek het gedog die produk se naam is, want ek is nou van 'n buiteoog af, is nou Pelgrim, maar jy het so 'n naam wat vir so baie beteken en dan sit jy onder in die hoekie weggesteek. En dit lyk soos 'n duif vir my wat vlieg, die handjie, maar ek weet nie dis 'n handjie. Maar duif is ook nie sleg nie. Maar om jou naam groter en sterker en prominent te hê, want as dit op 'n rak staan of daai blou botteltjie wat jy gewys het, dan dink ek dis die naam van die produk. So dis vir my moeilik om as dit tussen klomp goed is, te weet dis gesalfde. Ja, dis moeilik om te sien hierdie is alles van dieselfde. Kan jy sê? Ja. So dit is ook net iets wat jy kan gebruik. Dankie, want dis vir my lekker wees om terugvoer te kry. Ek dink ek wil juist gaan amper met daai unieke ding, want ander handelsmerke is jy sien hulle naam en dan sien jy sê maar ietsie anders van dit. Waar ek wil gaan, as jy so kyk, hier's niks wat dieselfde is. Jy moet gaan. Ja, dis goeie. Hier is geselfde, dit moet wees as die skets en geselfde en dit die skrif op. Dit is amper om dan te sê nie kant, maar ek sal daarvan hou om te hoor, wat dink julle daarvan? Moet dit groot wees? Gaan dit beter naam, wees? Nee, so as dit nou groot gaan en sy moet byvoorbeeld nou gesalfde lipbalm soek, dan gaan sy die naam eers soek. Wat sy eers sien, okay, nee, daai is iemand deur Ber iets, hierso is Pelgrim. Sy gaan nie, want jy soek die naam van 'n sekere tipe koffie wat jy drink of 'n sekere tipe produk wat jy gebruik, maar dit is 'n fantastiese naam dink ek. Selfs as jy dit in Engels doen later en jy brei uit en jy hou nog steeds jou boodskap, jouselfde logo, jy kry nog steeds iets met 'n A in, want dan het jy die Engelse mense wat jy ook jou Christelike waardes kan op toepas in plaas van net Afrikaanse mense wat nou vir Afrikaners koop of Afrikaanse mense wat nou vir Engelse mense koop en hulle verstaan nie die versie nie, maar dit is so mooi, maar hulle dink Afrikaans is dalk benede hulle. So dan kan jy jou boodskap verder versprei wat jou passie in die eerste plek was, as jy sou Engels gaan. Ek hoor ja, dankie. En jy mense spandeer baie geld aan bemarking en brand awareness en al daai lekker dinge. Dit is syfers vir. Ja, Dis 'n klein social fantasties online. Dis ongelooflik. So ek dink net as jou naam meer duidelik is, gaan dit net meer sin maak. Mense gaan dit vinniger raak sien en herken. Ek hoor. Kan jy ons deurvat en net 'n produk vat en sê wat is tipies wat kos 'n produk? Wat kos 'n botteltjie en Wat is jou en wat winsmarge is sy ook, grootmaatprys en wat sy prys in die winkel? Dalk die topverkoper ook, dan weet jy wat sê. Ja, so die proses gaan ek julle sommer net deurvat van die begin tot die einde. Daar is verpakking, my leeblikke, dan is dit die etiket wat op moet kom en dan is dit my rouprodukte wat ek bestel en dan meng ek dit alles self. Ons het ook nou ons het geskenkwinkels, ons koop baie aan by mense soos jy en ons het ook 'n groot maat handelsnaam Republiek wat ons ook aan honderde ouens versprei. So
ek dink as ek na die syfers kyk, ja die laaste paar jaar ek dink die bruto wins is goed, maar die netto wins is iets wat ek dink bietjie opgestoot kan word. Dit is rondom 6, 7, 8% en ek dink dit kan 'n rooi vlag wees vir die toekoms. So daar's net twee maniere wat jy meer wins kan maak en dit is of jy moet jou produk goedkoper vervaardig en die vraag is daar 'n moontlikheid vir dit of jy moet die waarde persepsie van die produk so verhoog sodat jy hom selfs vir nog meer kan retail. So ek dink is een van daai twee goed. As jy begin sowel uitrol in kettingwinkels en nasionale retailers of handelaars, hulle gaan minstens 115% marges wil maak op jou produk en dan hulle nog settlement rebates, hulle bemarkingsfooie, hulle termes, 60, 90 dae en dit raak duur vir alles jy moet krediet aangaan. So die vraag is sien jy 'n moontlikheid dat jy dit of goedkoper kan vervaardig of meer kan verkoop? Met volumes? Met Hoe gaan volumes. dit, weet jy wat dit sal doen aan jou kosprys as jy volumes wil vergroot, net vir interessantheid? Nee, ek het nog nie so daarin gekyk nie. Maar wat ek obviously, wel ek dink as jy met volumes is dit obviously, ek neem aan met volumes kan jy beter pryse kry. Ja. Dis maar gewoonlik die Ja. geval van meer mense. Nee, definitief want Produkte wat dalk nie so goed verkoop nie, want jy vervaardig hulle nog steeds, moet jy fokus op die wat goed verkoop, jy maak meer van hulle. En nou betaal jy dieselfde vir 'n produk wat jy 10 skuif, jy kan 10 meer gemaak het op die produk wat baie skuif. Jy kan altyd daai produk later inbring as die geld weer inkom. Ja, daar's beslis 'n risiko om ook nou weer te groot reeks te hê. En ek dink jy sal nou weet dat as jy wil volume speel, doen eerder minder produkte en doen meer daarvan. Maar ek weet dalk het jy reeds 'n antwoord. nee, ek het dit ook al gesien. Soos veral in die begin, dan dink jy wil iets vir almal op buite sit en dan besef jy as iets op buite vir almal wil sit, dan moet jy daai goed aanhou en dan raak dit 'n kontantvloei probleem. En toe het ek my reeks kleiner gemaak, maar ek's weer op 'n punt wat mense moet gaan net sodra jy dink, okay, jy gaan dalk maar hierdie produk moet dan tel sy verkope weer op en dink ek, okay, kom ons gee hom nog 'n kans. Maar ek het ook in die begin van die jaar 3 produkte gesê dit is nou so. Maar ek dink mense moet dit dalk jaarliks of dalk meer gereeld doen om te sê fokus op dit wat dalk jou topverkopers is en die geskenkbokse doen ongelooflik goed daai wat ek per maand uitsit. Ek doen 30, is net 30 beskikbaar. Is 'n ander prys. As dit uit is dit uit om dit dalk te doen saam met maar ja, dit Daai kan dan 'n is dieselfde probleem. produk. Ek wou net dit met 'n vra. verskillende reuk of geur. Al daai blikkies. Ja, so elkeen kom met 'n unieke reuk en unieke woord en dan sy unieke Want as skets. ek byvoorbeeld 'n tannie was in 'n geskenkewinkel en daar's 15 blikkies vir my, hulle klats uit, so die tannie gaan nie weet. Maar as daar 5 opsies is en ek weet een is Ja. 'n mint en wat is die Ja. eerste een was, dan weet ek okay, dis een, ek ken hierdie reuk, maar as iemand 'n snaakse blom of iets neem, ek weet nie wat dit is nie, so ek gaan dit nie koop nie. Maar hoe minder opsies, hoe makliker is dit vir die koper ook. Ek het ook gevind in my eie winkel as daar te veel opsies is, hy raak nie mekaar en hy kan nie besluit nie. Ja, ek moet wel vir jou sê op daai punt is dis minder dat mense dit koop vir die reuke as wat hulle resoneer met die woord. So dan Om is te dit gaan eintlik slimmer om volharding, genees, weet dis Maar dit twee Dan kan hoef jy Ja. amper ja, dan Ja. hoef jy nie almal verskillende Want as jy die boodskap Gee verkoop, dit maak hem die op. produk nie noodwendig. Dis nie dat een produk swakker as die ander is nie. Jy kies jou top 5 en jy weet die res. Hulle sal dit in elk geval gekoop het, want hulle koop dit nie agter die reuk nie. Sou 'n voorstel gewees. Ja, luister, ek moet sê, ek is baie lief vir direct to consumer besighede. Soos dit is letterlik wat ons doen en daar's 'n paar goeie goed wat ek raak sien, so dis amazing, well done. Van my kant af, ek sien is ek korrek om te sê dat 30% van jou sales is aanlyn op die oomblik? Ek dink ek het dit daar beide ook gesit. My aanlyn verkope versus my grootmaat, my winkels doen by verre beter. Maar die aanlyn ek moet hom Wel, dit hê. doen beter want jy spandeer nie baie op bemarking nie. En waartoe gaan daai geld? Is dit vir sosiale media om meer winkels te kry om jou te message en te sê hy kan ons jou produkte stok of is dit presies vir aanlyn sales of Dit ja, dit wissel. Van dit was soos 'n kursus gedoen wat ek gedoen het in bietjie bemarking en goeders om te weet dat dit deur te trek na jou besigheid toe. Party is op die sosiale media die meta ad advertensies wat mense al buite sit en jy bly hulle hardloop. Askies?
Tans hardloop daar ene wat ek gedoen het op 'n heeltemal 'n ander ding. Dit soos ek sê, dit is een veld wat ek nie baie kennis oor dra nie, om jou audience reg te kan kies. So ek probeer dit verskillend doen. So hierdie keer het ek nou net gegaan, gooi dit wyd uit en kyk net ten minste dat jy mense op jou blad kan kry, want as mense op jou blad is, dan kan mense hulle begin, educate, as ek daai woord mag gebruik en goeie. So die ene doen tans goed, maar ja, dit is, ek weet dis 'n veld waarin ek moet groei. Ek bedoel, soos ek dink jy gaan baie meer aanlyn verkoop as wat jy deur die winkels gaan verkoop. Om vir julle te sê. En eintlik sal mense dit wil hê, omdat my wins So ek het al baie essential oils besighede gesien. Ek weet daar's baie ander goed wat jy doen, maar jy kan maklik 500,000 'n maand maak online alleen. En ek dink net jy sit 'n heel hopeless te min effort aan. Ek dink nie iemand het dit al vir jou gesê nie. Ek sê dit vir jou. Ek dink jy moet in jouself glo, back yourself online. Dit gaan jou lewe baie makliker maak want jou cashflow cycle is 7 dae. Want jy run die advertensie, iemand koop, die payment gate by jou daai geld vir 7 dae, binne 7 dae is daai geld terug in die bank en jy sit dit terug in bemarking. Ek het 'n kursus gedoen einde laas jaar en toe het hulle gesê, stoot jou pryse in plaas van dat jy sales hardloop, stoot eerder jou pryse op met 10% as wat jy 10% afslag gee, want dan het jy. En dis die verskil wat dit gemaak het? Dis die verskil wat dit gemaak het. Ja. Het jy nog 'n 5% probeer? Nog nie. Ja, dit is vir my, dis daai ding wat mense gaan soos ek wil nie amper my mark verloor en ek weet ek moenie so daarin dink jy, want ek weet dis 'n kwaliteitproduk, ek weet hy het begin optel en goed, maar ek het nie nog 'n 5%. Jy kan dit net toets. Ek sal sê as jy bou toets dit in die nuwe jaar, Januarie is 'n great tyd om te sê ons pryse gaan op. Pryse gaan op. So almal, dit maak psigologies sin vir almal. En dan koop hulle voor dit opgaan en dan kan jy kyk of hulle koop na die Januarie is die beste tyd om te sê luister, dit gaan met 5% op. Jy stuur 'n paar nuusbriewe uit en sê hoor hierso, dit is jou laaste paar dae om te gaan koop teen hierdie prys. Ran 'n paar advertensies op Facebook wat sê die prys gaan op. Met ander woorde, jy gaan nou 'n bietjie ekstra inkomste maak as gevolg van daai wat is die woord scarcity. En ek dink met dieselfde asem toets dan om te sien of die 5% ekstra werk. En ek dink met dit 'n gedagte sal ek baie meer fokus op jou aanlyn bemarking. Om iemand in te kry wat jou kan help teen 'n goedkoop prys. En ek sal sê of self leer, selfstudie om te sien hoe jy dit kan doen. Ek dink daar lê 'n goudmyn vir jou aanlyn. Ek dink die 70 winkels is great en jy kan dit obviously daarop fokus, maar ek sal sê dit run parallel met die aanlyn strategie. Jou margin is groter vir as jy jou eie produk skep. Exactly. So die ding is aanlyn gaan jou help om meer profitable te wees want jy maak meer persentasie wins daarso. Nommer 1, as jy dit reg doen obviously, ek weet nou nie hoe dit lyk aan jou kant huidiglik nie. So ek sal sê as ek jy was, jy het 'n great besigheid, ek dink jy onderskat wat jy kan doen aanlyn. Ek dink as jy jou bemarking budget vergroot, ek sal sê 80 at least R10,000 'n maand as jy kan. Kyk wat dit doen vir jou besigheid aanlyn. Ons noem dit ROAS, ROAS. Dit staan vir Return on Ad Spend. So jy het 'n 75% gross profit margin. Met ander woorde, jy het letterlik net 2 extra ROAS nodig. Met ander woorde, vir elke rand wat jy insit in Facebook, het jy R2 nodig om gelyk te breek met die produk. Nou dis great. Want jy in hierdie tipe industrie kan jy maklik 'n 3 of 'n 4 of 'n 5 extra ROAS hê. Met ander woorde, as jy R1 insit in Facebook, kan jy 10 teen 1 4 R5 terugkry. En daar gaan genoeg profit wees in daai R5 om jou kostes te cover. En daai geld kom terug binne 7 dae. En dis letterlik hoe ons aanlyn winkel gegroei het met R10,000 budget per maand. In 24 maande het ons begin met R10,000, ons spandeer nou R2 miljoen 'n maand. En dit het presies so begin. Met R10,000 'n maand se sales. So wat ek vir jou sê is ek sien dat dit kan gebeur. Ek weet nou nie of jy by 7-8 miljoen 'n maand gaan uitkom soos daai besigheid nie, maar ek kan vir jou sê 100%, ek bedoel ek is net ek weet nie, maar ek glo dit is moontlik. En ek dink aanlyn as jy aanlyn fokus, gaan jy baie goed doen. En as jy aanlyn begin bemark, gaan winkels jou kontak ook, want hulle sien jou advertensies oral. So jy slaat 2 vleie met 1 klap. Dit wil ek sê as jy kan regkry om met aanlyn verkoop jou produk vir 10 of 15% op die einde meer te verkoop, dat mense bereid is om meer daarvoor te betaal, dan gaan jy 'n groot maatstrategie ook sin maak. Dan kan jy dit later uitrol na honderde winkels, so dan maak dit meer sin want jy maak meer wins. En jy het klaar eintlik 'n behoefte geskep in die mark daarvoor.
So ek stem saam, ek sal eers fokus op aanlyn, maar as jou marges dan reg is, gaan dan groot maat. Ek is 'n groot ondersteuner van rol uit in winkels want mense sien jou produk is ek doen bemarking vir jou aanlyn winkel ook. Ja. Maar die marges moet reg wees. Ek dink die interessantheid van jou produk vir my is dat niemand eintlik enigstens fokus op die produk wat binne-in is nie, né? Nee, glad En dis nie waar dit gaan nie. Nee. Dit gaan oor die boodskap wat jy daar uitdra. So ek dink mens kan dalk kyk, nou hoe kan jy dit dalk nog 'n bietjie goedkoper vervaardig? Obviously is dit nog steeds 'n goeie gehalte produk, maar dis nie eintlik waar dit gaan nie. Dis nie soos velsorg en hulle gaan hierdie goed op hulle gesigte sit en uitslaan nie. Hierdie gaan eintlik oor die boodskap en ek gee eintlik iets vir iemand anders en dit gaan meer oor die boodskap as die produk, maar die produk is 'n added benefit. Dis nou nog 'n nice produk Maar ook. jy doen procurement om te kyk, jy het nie net die eerste blikkie prys wat jy en soos jou printing jy het kwotasies gekry dat jy dalk R1 op 'n blikkie kan sny want 10,000 blikkies is R10,000. Jy het dit gedoen of gebruik iemand wat jy ken byvoorbeeld of Nee, so dit is maar op hierdie stadium was dit vir my, ek was in 'n groeiproses en om ewe skielik 10,000 blikke aan te koop, want ek gegaan, hoe gaan mense daai doen? En ook perseel gewys het ek nie die spasie gehad nie. So nou dat ek groter gegaan het, is dit waarna ek sal wil inkyk, want dan kan jy dit stok. Jy kan vooruit maak. As jy geld kry, kan jy jou eie labels print want dit is makliker as om blikke self te maak. En ronde stickertjies dink ek nie jy gaan 'n industrial tipe masjien nodig hê nie. En wat hulle nou gesê het, skus is daar's baie mense wat Christelike produkte het. Ek kan niks wat teen nie, maar byvoorbeeld 'n T-hemp met 'n Bybelvers voel of jy nou op die Bybel ry om geld te maak, maar hierdie is 'n produk wat 'n storie agter dit het, 'n boodskap versprei. Ek het in 'n vorige deel gesê, ek kan sien jy is jou produk. So jy is jou produk buite die blik. TM. So dit is 'n ander tipe Christelike produk wat soos my vrou sal mal wees oor byvoorbeeld. So dit is wat jou onderskei van ander Christelike produkte of Jesus hempies, want jy verkoop 'n reg storie. Ek moet iets om aan te las daarso is like jy het iets reg gekry wat meeste besigheidseienaars wens hulle kon reg kry en as hulle dit nie reg kry nie, gewoonlik fake hulle dit. En dit is die emosionele komponent van die produk wat mense koop. En ek dink like dit is nie iets wat jy soos ek sê wil exploit nie, maar ek dink dit is waar letterlik jou groot advantage lê op die oomblik. Jou groot voordeel lê in hoe jy mense laat voel as hulle die produk koop. En ek sal sê as jy dit in jou bemarking kan inbring in 'n sterker boodskap daar buite sit. En praat oor die gevoel en praat oor daai boodskap wat jy uitdruk, dink ek jy gaan baie goed aanlyn doen. En jy gaan actually 'n verskil begin maak. En as jou naam groot is, dan verkoop jy 'n naam. Dit is soos om verby 'n Republiek winkel te stap. Jy sien die logo. As ek 'n hemp sien met 'n klein logoetjie, kan enigiemand gewees het. So die naam is vir my sterk van 'n bemarkingskant, want dan verkoop jy jouself al koop iemand nie. Want ek sien nou jou Facebook advertensie. Ek weet nie wie dit maak nie. Skraal maar verby. Al koop ek het ek gesien gesalfde. Volgende keer praat iemand van, ek het 'n ad gesien of nou weet ek al, besoek ek die ad en ek kan altyd die webwerf gaan besoek want ek onthou die naam of die boodskap of my tannie soek iets wat 'n geskenk is, dan kan ek altyd terugvat. Ja. Ek dink dat ek kan iets sê. Ek het weet en ek kyk na julle prentjie van jou en ek meen ons weet nou van waar jy vandaan kom en goed en ek dink dit is 'n baie goeie produk. Maar die vraag wat ek vra is, wie presies is jou mark? En dit klink nou 'n baie dom vraag, maar hoekom ek dit vra is, ons is so geneig om te sê ek wil vir almal cater. So ek maak vir almal blikkies, ek maak vir almal die versies, iemand gaan dit raak staan. Dit is so goed, daar's 'n advertensie wat sê ek gooi die klomp kleurballetjies van bo van die trappe af en dan ek 'n trechter daaronder en ek sê hoop iets gaan net. So my vraag aan jou is, en dit pas aan by hulle almal wat sê jy kan soveel groter groei, is om te sê, wie is jou mark? Want ek is 'n Christen. Ja. But I'm not going to be bothered if it's daai vreeslike gesalfde storieetjie agter dit. En ja, ek is nie miskien die normale persoon wat vir daai produk sal gaan nie. Ek is nie die girly girl nie. So wie is jou mark? Want dan sodra jy presies weet wie jou mark is, gaan jou prys kan verander. Want op hierdie stadium werk jy van onder af op. So wat is van op na onder toe? So jy gaan net sê, wat gaan hierdie mense betaal? So jy gaan en sê, okay, ek wil verskaf vir die vrouens wat al die onderwyseresse is, so hulle verdien net R5,000 'n maand, en ek sê nie dis wat hulle verdien nie, maar hulle verdien R5,000 'n maand, so hulle gaan R10 vir my kan betaal, so ongeag wat moet ek dit laat maak werk onder R6. In plaas van sê, waar is my mark, of wat wil ek uit hê? En dan kan jy sê, okay, weet jy wat,
R2.500 vir hierdie geskenkpak is dalk 'n bietjie duur. Kom ek kyk hoekom en dan sit ek waarde om hierdie pak en ek bou die R2.500 waarde pak. Nie wat hulle my kan betaal nie, want dan verander ek my mark en ek kyk na die mens toe of die mark wat ek doen. Want die Sandton tannie gaan nie R500 wil betaal vir die nie. Ja. Sy gaan wil R2.500 en betaal en sê ek het 'n gesalfde pakkie. En dit is wat ek jou vra is, wat is jou mark? Ja. So definitief tussen die ouderdomme van 30 en 65 ons begin by die ouderdomsgroep. En dan is dit meer jou middelklas na hoër inkomste groep en goeders. Dit is meer Christen en goeders. Maar ek dink ook as mens moet gaan na die emosionele kant, is dit amper as ek deel byvoorbeeld die storie agter genees, sal dit daai mark wees van iemand wat kan relate om te sê ek ken ook iemand wat die pad stap het, ek ken daai pad. Dis amper ek wil amper sê my mark is die emosionele kopers ook. Wat die storie dit raak, dit tref jou, want nie almal is emosioneel nie. Dit sien mens ook. Om te sê, maar kom ek maak hierdie vir jou, weet, meer tasbaar. Wat is dit? Dis nie net 'n vreeslose volhartige kies. Wat sê dit? Maar as ek jou kan, hoe koop dit en jy's 'n emosionele mens, dan het Maar ek eintlik jou. verkoop jy dan jou storie. Ja. Dat jy jou storie kan. Want ek is eerlik, as ek in 'n winkel instap, daai is net my blik. Al die mooiste woordjies en ek is nogal iemand wat spesifiek sentimenteel raak oor woordjies en foto's. So dit is nie julle. Ek raak baie sentimenteel oor baie direkte fotasies en dit sê goed wat sê dat iets beteken. Dit is my baie belangrik dat jy motivering en hoop oordra. Maar daai is my blik in 'n winkel. So die oomblik dat jy 'n storie oordra. Ek het al goed gaan koop om hierdie iemand se stories te hoor op Facebook of op Instagram en ek wil by hierdie wil uitkom. So ek gaan 'n produk soek of ek gaan aanlyn koop want die storie resonate. Daai blik sê nie vir my dan die woord te lees, geloof, vermoë, dit word nie gesien. Jy gaan regtig altyd almal iets jou nou gesien. Jy so 'n goeie produk wat baie meer waarde kan kry. Kan ek aanlas by julle dit so byvoorbeeld jy het nou 'n produk wat nie soos 'n T-hemp of 'n broek of 'n skoen of koffie of iets is nie, want jy kan jou storie agter dit vir elke produk gebruik as inhoud vir sosiale media. Ek kan nie met 'n hempie staan en sê hier's 'n storie nie want dit is net 'n hemp, maar jy gebruik jou storie en die storie is letterlik in die blik en nou weet mense presies want jy link dit aan 'n advertensie of jy storie mense van daar af direk iewers heen in plaas van om net die produk daar te sit op 'n foto en iemand scroll verby. So dis wat jou uniek maak met die inhoud. Ek dink ook is heel lelik is met T-hemp nie, maar Want ek het nee, maar ek wil net sê met wel gedoen, ek dink jou branding lyk goed. En wel dankie tog, weet in 'n wêreld van Shein en Temu is die produkte met betekenis, weet ek. Dis baie produk. Wel gedaan. En ek dink jy's reg en ek wil inzoom op dit is jy mense wat ook bietjie meer weet emosioneel is en eintlik vir iemand iets wil gee en iets beteken, so dit is 'n tipe mens wat van dit gaan hou. En dis wat ek dink jy moet dalk ook kyk na iets soos 'n subskripsie gebaseerde model, want daai tipe mens as jy daai persoon gekry het, gaan hulle weer en weer daai geskenke vir ander mense wil gee, en dis die tipe mens wat hulle is. Ja. So en ek sien dit ook en dit is wat lekker is. En dis op ek sal wil voortbou definitief. Na die groot oomblik gesels ons finalis vinnig met die vorige kampioen. Hoe was dit? Dit was in die begin die spanningsfeeling net weer, dit was net daar. Ek dink dit is daai so 'n bietjie, jy weet nie wat te verwag nie, en die kameras is iets niks en nie. Maar ja, soos wat dit aangegaan het, het ek gevoel ek nee, wag, hier kom ek terug. Bietjie rustiger. Ja, draak rustiger. Ag en hulle is baie rustig en goed terugvoer. Ja, dit wil eintlik geniet om te hoor uit die verskillende oogpunte oor die produksie. Yes. Die aanbeveling van nou maak, so positief, is goed. Ja. En wat sê een van die beoordelaars vir die moeilikste vraag gevra of wat sien sy was die tafste gewees? Ek dink in die begin was dit, ek het gedink, ja, hulle gaan dus dit nie aan nie, dus het ek heel gemaklik en ek dink Charlotte in die begin was my meer intimiderend, want ek kon nie lees nie. Yes. En uit 'n pokerface. Uit 'n pokerface. Maar
Maar ek het sinvolle vrae en goeders gevra. Ek dink Lizet het 'n vraag gevra wat sê wie presies is daai gehoor goeders, want sy is 'n Christen vrou goeders, maar vir haar is dit net hoe kan ek daai gehoor beskryf goeders, en dan moet jy dink dit is nie net jou Christen vroue nie. Ja. Dit moet iemand wees wat ook meer emosioneel stories sal inkoop en daai tipe goeders, maar ja, eintlik hulle almal het goeie vrae gevra en goeie bydrae gelewer. En Kobus? Baie goed. Ook oor hoe hy nog goedjies kyk, heeltemal 'n ander. Die atmosfeer 'n bietjie ligter gemaak. Ja, nee, ons ja, hy is steeds skerp. Maar ja, hy het lekker raad ook gegee en Wat die brand seker. baie op die Yes. brand, ja, Baie wat sterk. hy dalk sal verander en ja, dit is eintlik baie sinvolle terugvoer en definitief dat ek gaan aanpassings maak. Ja. Ek dink dis wat belangrik is, dat hy daai kan leer en hierdie proses en dat jy jouself maar uitgedaag het. En dat jy daai terugvoering kry en dat hy kan help dit en die Presies. besigheid kan net gaan groei. Ek kan net so Ja, dit is nou daai van, jy moet nou daai vat as jy wil groei. Want hulle sê ook, dis nie 'n slegte produk nie, alles is in plek. Mense weet net nie, daar's net nie genoeg daar buite wat weet van my nie. So ek moet daai gaan verander. Ja. maar nou weet jy dit. Nou kan jy ontspan. Nou, dis dan. Jy moet sien wat gaan doen. Ja. Die ligte is warm en die vrae nog warmer. Wat sê die paneel? Maar julle stem saam oor die sny van die produkte, want daar is so baie. Dus Ja. ek het voorheen ook daai Absoluut. ding gebruik oor 'n vrou wat in 'n winkel gaan, daar's 3 opsies vir skoene, sy kies niks. Daar's 2 opsies, so sy hou van een en sy hou van een meer. Dit is dan is dit overwhelming vir Ja, ek die stem consumer. saam. It's the 80-20 principle. Ek sien dit dag en nag. Veel produkte. Dis die een ding. Die tweede ding is, en ek sê dit met baie respek, dis net 'n blik vir my. En ek bedoel dit nie lelik nie, inteendeel, ek is mal oor die mooi woorde en al daai tipe goed. Maar as jy, is wat jy sê, ons het geleer en weet en ek leer dit altyd vir die verkoopspanne. Jy sê nooit ja, jy sê nooit hou jy van die glas. Jy sê ja, ek het hierdie glas of ek het die klein glas wat jy nou wil hê. En nou weet jy Presies wat dors jy sê. is, ja. Daar's 2 van hulle. Jy moet hulle in 'n funnel intrek. En sy kom nog nie met die genoeg selfvertroue oor as wat ek graag sou wou sien vandag nie. Maar ek moet sê as sy die ding gaan capture met waarde, dan het sy 'n goeie besigheid. Selfs as sy Engels gaan, want dit is vir haar selfde boodskap en 'n ander mark wat 50% die ander kant van haar huidige mark is, dubbel die sales. Maar ek dink sy doen besonder goed. Ja, as Sy ek doen goed. Sy maak R50,000 'n maand aanlyn Ek dink en sy sy- spandeer amper niks op bemarking. So ek dink sy doen besonder goed. praat jy net oor die storie, maar daar's ook 'n gevaar in 'n storie, sodat daar 'n raak staan of iemand nou iemand verkoop. As die storie kompleks is en mense in 'n paar sekondes maak 'n besluit om te koop of nie. So, met 'n komplekse emosionele storie is dit ook partykeer moeilik om aan. dis nie 'n brand moet sterk wees. Hulle weet jy as die storie tannie of die storie produk. Want wat sy eintlik verkoop is emosies. Sy verkoop. Ja. Sy doen goed as besigheid. Maar die uitdaging is, soos ek vir julle sê, is dat die prentjie van haar as geheel op die stadium is sag. En dit is wat sy wil hê. Sy wil hê sag vroulike vroue wat die mooi geskenkies het en al daai tipe goed. Maar in dieselfde asem mense en ek so powerful message wat as sy dit reg bemark met die 3 produkte of 4 produkte, dan gaan die ander net vol. Want mense kom altyd na ons en sê, vertel hierdie mooi stories en dis ons hulle produkte in ons winkels moet verkoop. En ons is maar hoe dra ek dit oor aan die ou wat hier instap in die winkel? Ja, kan ek 20 minute gou met jou uitboek sodat ons kan chat oor. Jy kan nie, sy moet al one-liner reg. Mense koop die produk vir die storie en hulle hou aankoop vir die produk. So dis half hoe sy hulle ek koop dit nou vir my vrou en dit is 'n mooi wysie, maar dit ruik eintlik lekker. Maar as ek sê het ek iets gekry wat meer kuite vir die hele gesin. Net die vrou, maar as jy handwash het, almal moet hulle hande was. Korrek. En dit is plastiek botteltjie of sy kan nou iets meer eco gebruik. Maar dis 'n maklike produk vir haar om natuurlik kind die pa en die pa jy lok hom met die reuk en hy gee vir die ma geld om te koop. So jy in plaas van 70 produkte wat almal dieselfde is, het jy net 1 of 2 wat 'n ander stroom van geld Ek dink dit sy fokus op die verkeerde goed. Dis al ek dink sy net fokus op bemarking. Nog 'n entrepreneur het hul storie vertel. Die volgende episode bring nuwe energie en nuwe moontlikhede.